66. Goeiemôre en baie welkom hier in die erediens. Dis my gebed dat die Here ons besonderlik gaan seën vanoggend. Die wet van die Here word in een gebod saamgevat. Ons vind dit in Galasiërs 5 vers 14. Jy moet jou naaste lief hê soos jy jouself. Ons kan nie ons naaste lief hê as ons nie God liefhet nie. So hierdie gebod impliseer dat ons eers vir God liefhet want sonder liefde vir God is naaste liefde absoluut onmoontlik. Nou oorlog is nooit mooi nie. Oorlog en krisisse bring of die slegste in mense na vore of die beste in mense na vore. Daar's krisiese tye en omstandighede eh waar mense dan werklik waar sien hoe dat iemand die binnekant hom of haar is. Want dan begin hulle wys wat hy binnekant in hulle lewe tertyd mense is selfsugtig, alles gaan om myself, om myself te beskerm en ek is glad nie gepla oor ander mense rondom my en wat met hulle gebeur en hoe sleg dit met hulle mag gaan nie. Ander weer sal uit hulle pad gaan om mense wat in nood is en wat probleme het te help om dat die liefde van Jesus in hulle lewe teenwoordig is. Nou tydens die Tweede Wêreldoorlog is tale mense in Nassie strafkampe aangehou. En die meerderheid van daardie mense was Jode gewees wat hierdie duisends gevange geneem is en na die strafkampe gestuur het. Die duisends het hierdie siening gehad van ons is vir heewe mense. Ons is baie spesiaal in die Jode sommige moers, ons moet hulle uitwis. Nou die mense wat aan die kampe beland het, is aslawe as arbeid misbruik. En dan wanneer hulle weens Al die harde werk, weens gebrek aan goeie kos en verswakking so siek en swak geword het dat hulle nie meer in staat is om hulle werk te kan doen nie, dan is hulle of doodgeskiet in massas of hulle is na die gaskamers geneem waar hulle vergiftig is en daarna is die liggame of in sloote gegooi of verbrand. Nou, o, jy weet dat as ons na geskiedenis kyk, Dan sê dit dat meer as 6 miljoen Jode het in die strafkampe 'n akelige dood gesterwe. Nou geen mens wat 'n hart in jou het kan onverskillig staan in 'n situasie waar mense misbruik word, waar mense uitgebuit word, waar mense vernietig word terwyl hulle dit nie verdien nie. Geen mens is in werklikheid beter as 'n ander mens nie. Nou daar's verskeie verhale in die geskiedenis opgeteken van mense wat hulle lewe gewaag het om in hierdie uiters slegte situasie ander mense se lewe te red. Nou toe ek Sondag terug het ek so vinnig met u gesels oor Corrie ten Boom. Sy was 'n Hollandse weeslose maaker gewees in die tyd van die Tweede Wêreldoorlog. En sy en haar familie het betrokke geraak by die Hollandse ondergrondse beweging wat verantwoordelik was om Jode te beskerm, weg te steek vir die Duitsers en hulle uit Holland en Europa uit weg te smokkel na Engeland toe en na ander plekke waar hulle veilig kon wees. Nou op hierdie foto het ons nou die Tentboom familie en heel links is 'n Sister Nolli en dan die een met die rooi sirkel om 'n Skorie Tentboom. Dan het ons die pa en die ma en dan is daar Willem en Betsie. So, hulle was verantwoordelik om dan talle Jode weg te steek ten koste van hulle eie lewe. En die Temboom familie was verantwoordelik om ongeveer 800 mense se lewe in daardie tydperk te red. En dit van 'n gewisse en 'n aardige dood wat hulle geweet het wag op daardie mense as die duisends hulle in die hande sou kry. Noop 28 Februarie 1944 het 'n mede-Hollander met die naam Jan Vogel vir hulle aan die Duitsers verraai. Hy gesê ek het snif in die neus dat hierdie familie is besig om Jode weg te steek. Die Duitsers het gekom en die ten Boom familie gevange geneem. Eh die pa is so 10 dae later oorlede. Maar Corrie en haar susters eh Betsie is na die Ravensbröck konsentrasiekamp vir vroue gestuur waar hulle soos die Jode verter behandeling is alhoewel hulle nie Jode was nie. Emessie het ongelukkig in die konsentrasiekamp gesterf. Nou jy weet as 'n mens in 'n slagter situasie kom dan is party mense se fokus net op hulle self. Dan kom selfsug na vore. Ek wil dit hê en ek wil dit hê en hulle veg klim met mekaar ter wille van oorlewing. Corrie het as Christen heeltemal anders opgetree. Sy het nie haar tyd in die konsentrasiekamp gebruik om haarself te bejammer en uh, sleg te voel en goed vir haarself bymekaar te maak nie. Sy het haar tyd gebruik om ander wat moedeloos is te bemoedig om mense wat siek is en verswak is te versterk en te help en om mense na God te lei binne in daardie situasie. Hy het 'n geweldige getuienis uitgeoefen in daardie negatiewe situasie. Nou nie almal wat 'n goeie daad gedoen het het aandag op haarself gefesstig nie so sy het ook nie geprobeer om aandag op haarself te vestig nie maar tog het wat sy gedoen het bekend geraak en na die oorlog het mense baie aandag aan haar gegee en daar is 'n film gemaak oor haar verhaal en uh, dit staan bekend as die Hiding Place as u dit ooit op YouTube kan teekom of u uh, kyk gerus daarna dis baie interessant en die moeite werd om te sien hoe dat iemand bereid is om ter te midde van baie baie moeilike omstandighede uit te reik na ander mense. Nou ek wil met u nog 'n situasietjie deel Children. This is Vera diamond now Vera Gissing. We did find her name on his list. Vera Gissing is with us here tonight. Hello, Vera. And uh, I should tell you that you are actually sitting next to Nicholas Winton. <laughs> Is there anyone in our audience tonight who owes their life to Nicholas Winton? If so, would you stand up, please? dis wonderlik dat mense uit hulle pad sal gaan om 'n lewe te red en dan daar stilbly daaroor. Baie mense gaan begin spog. Ek het dit gedoen, ek het dat gedoen. Sê ek het intussen stilgebly. Nie eens sy vrou het geweet van die heldedade wat hy tydens die oorlog vir reget nie. 50 jaar later kom sy op die boekie af wanneer die name van die kinders neergeskryf het wat hy gered het. En dit is wonderlik dat mense na die tyd dan ook moeite doen om spesiaal by Macaire te kom om dankie te sê vir die opofferings wat hy gemaak het om hulle lewens te red. Maar vandag wil ek die fokus laat val op iemand wat sy lewe geoffer het om meer mense te red van 'n dood wat erger is. Ons die dood wat mense in die konsentrasiekampe gesterf het. Hy is en was verantwoordelik vir die verlossing of die redding van biljoene mense. En u weet wie's hy. U kan sy naam daar lees. As u sukkel om die naam te lees, dan maak ek dit 'n bietjie duideliker. Ons so maak dit nog so 'n bietjie duideliker. Kan u nou die naam sien as jy op die wit fokus? En nou wil ek vir u vra almal wat hier Jesus gered het, staan op asseblief. En as jy ongemaklik voel en jy weet jy gaan hom nog aanneem, dan is jy ook welkom om op te staan. Ek weet dis van u wat siek is wat nie kan staan nie. Maar uh, wat 'n voordeel om te dink ons is deur Jesus Christus gered van 'n dood wat veel erger is as 'n konsentrasiekamp. Hy het sy lewe gegee om ons vry te maak van sonde om vir ons die ewige lewe te gee nou en vir alle ewigheid. So ek nooi vir u om saam met my ons geloof in God weer enig hardop te belai. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag van Maria, wat geleë het onder Matteus se land is. Hy kryse is gestel in die Ryeba is interrele neergedaan het. Wat op die 24 opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterkant van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om dit oordeel, die wat nog om ewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene geestelike kerk die gemeenskap van die heiliges die vergifwing van sondes die opstanding van die vrees en 'n ewige lewe ons bly staan vir u gebed hemelse vader ons staan voor u as mense wat losgekoop is met die bloed en met die lewe van ons seun Jesus Christus hy het gekom om te soek en te red nie om te veroordeel nie uitgekom om sy lewe te gee sou offer om ons vry te maak van die hel om ons vry te maak van die mag en houvas wat Satan op mense se lewe gekry het om ons vry te maak van sonde om ons ekinders te maak ja Here om ons 'n nuwe lewe te gee die ewige lewe dankie dankie daarvoor want ons weet ons verdien dit nie dis alles genade En ons loof en ons prys en ons eer U daarvoor. Here, dankie dat ons so kan saamwees by hierdie baie besondere geleentheid vanoggend waar drie jong mense belydenis van geloof gaan aflê. Om vir almal te sê ek het vir Jesus as my verlosser gekies. Ons bid dat U hierdie eer dit seën dat U met ons teenwoordig is. Ons bid dat U ons deur U Heilige Gees lei en dat U U woord vir ons oopmaak. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen. Ons maak die woord van die Here oop vanoggend by Johannes hoofstuk 1, die evangelie volgens Johannes, hoofstuk 1. Ons skriftlesing is vanaf die eerste vers. En dit begin was die woord daar en die woord was by god en die woord was self god hy was reeds in die begin by god alles wat deur hom tot stand gekom het ja nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder om tot stand gekom nie in hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense die lig skyn in die duisternis die duisternis kon dit nie uitdoof nie Die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom en tog het die wêreld hom nie erken nie. Uit na sy eie land toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo het uit die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie. Nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die Woord het in mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het. Volg genade. En waar het en 16 uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie, sy enigste seun self God wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Brethren sisters tot sover ons skriflesing gelukkig is elkeen wat God se woord hoor en dit deel maak van jou lewe. As teksvers in Hemels vanoggend vers 12: Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Wat 'n wonderlike en 'n heerlike voorreg om te kan sê ons wat hier saam is in die naam van Jesus Christus. Omdat ons om aangeneem het en omdat hy vir ons gestraf het, is ons kinders van God. Ek wil vanoggend met u praat oor 'n paar belangrike mylpaale of baken in ons lewe. Daar's oomblikke in 'n mens se lewe wat so spesiaal is dat ons moeite gaan doen om dit vir altyd te probeer onthou en te vier. En ons noem hierdie oomblikke mylpaale of baken in ons lewe en ek wil 'n paar belangrike mylpale met julle. Eerstens natuurlik jou geboorte. Nou wie van julle onthou jou geboorte? Ek dink niemand nie. Nee, ons was daarmaas ons onthou niks nie. Jou eerste ontmoeting met pa. Jou eerste tree wat jy gee. Jou eerste skooldag. Jou eerste skoolkonsert. Onthou julle Nagond daar te staan maar my se beentjies bewe daai begin. Is moeilik om voor eskarie mense op te tree. Juffrou Jaarsda. Prestasies wat jy deur jou lewe behaal. Jou graduasie. En dan so is 'n mens skryf woord dan kom daar belangrike dag in baie mense se lewe. Jou huweliksdag waar jy jou verbind aan iemand anderste en sê ons gaan saamlewe. Ons wil lank en gelukkig som vies en ons wil die beste uit die lewe haal en as ons gelowiges is, is dan sê ons ook ons wil dit gebruik om die Here te eer en te respekteer. En dan ja dan kom daar iets wat onvermyklik is. Ewers kom alles tot 'n einde. Een ding weet ons verseker en dit is dat elkeen van ons sy aardse lewe op 'n dag tot einde gaan kom en ons weet nie wanneer nie. Ons weet nie hoeveel tyd het ons nie. Ons het daai geen beheer oor nie. Maar kom iets agter. Ek het 'n baie belangrike mylpaal uitgelos. Wat sou dit wees? Dit is ons ontmoeting in 'n verhouding met God. As dit ontbreek, dan wag daar vir jou 'n ewigheid in die hel. Definitiefs niks om na uit te sien nie. Ons kan nog gelukkig niks van al ons prestasies en die dinge wat ons in die lewe behaal en gedoen het met ons saamneem as ons die dag sterf nie. En daarom is dit geweldig belangrik dat ons baie mooi besluit nou, wat maak ek met my lewe? Lewe is kosbaar. Jy het net hierdie een lewe om die beste daarvan te maak. Tyd is kosbaar. Tyd gaan verby en die tyd wat ons het om iets van ons lewe te maak raak alu minder tyd is beperk. So daarom moet ons terwyl ons hier is, ons tyd so goed as moontlik gebruik om 'n verskil in die wêreld te maak. Monyg gaan sit en dink ek sal dit eendag doen nie, dalk kom daai eendag nooit nie. Jy weet nie wanneer is jou afspraak met God nie. Die belangrikste mylpaal in enige persoon se lewe is jou ontmoeting met God. Dis die enigste mylpaal wat ewigheidswaarde het want niks van die ander dinge kan jy met jou saamneem nie. Dit bepaal jou toekoms vir ewig. En vanoggend wil ek die fokus laat val op hierdie baie belangrike mylpaal in ons lewe. Een van die belangrikste oomblikke in enige iemand se lewe is wanneer ons besef dat God vir my vir jou oneindig lief het. Dat ons vir hom onsettend kosbaar is. En ek ken wat die Bybel vir ons sê. God het die wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gegee het. Kom ons vervang nou die wêreld met jou naam en jy sê dit saggies saam. God het vir Johan so liefgehad en jy sit jou naam daar in. Dat hy sy enigste seun gegee het sodat as Johan in hom glo Hy nis so verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê. He. God het nie sy so seun na die wêreld gestuur om jou te veroordeel nie, maar sodat jy deur hom gered kan word. Dis die boodskap van die Bybel. Dis wat God wil hê elkeen van ons moet weet. Dis wat God wil hê elkeen van ons moet saamvat in ons lewe. Jesus self kom en hy sê: "Niemand Het gewetter liefde as dit nie dat hy sy lewe vir sy vriende aflê in die kerk dan na sê julle is my vriende. Ek het my lewe vir julle kom aflê om julle vry te maak. Om julle verhouding met God reg te maak. Jesaja gaan verder en hy sê vir ons oor ons oortredinge is hy teerboos. Oor ons sondes is hy verprysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom gewees. En dan sê Jesaja hierdie baie baie belangrike ding. Die sy wonder het daar vir ons genesing gekom. Daar is geen ander manier om jou verhouding met God reg te kry as die offer wat Jesus vir jou aan die kruis op Golgotha gebring het nie. Door sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Jesus het met die offer van sy liggaam aan die kruis met van sy lewe ons vrygemaak van sonde. Ons het liggaamlik en geeslik genesing gekry. Deur hierdie offer van Jesus word ons verhouding met God herstel nou my aksie. Ek kan nie maar net kennis neem van God se liefde vir my en lees in die Bybel God sê ek het jou lief nie. Ek moet reageer. Elkeen van ons moet reageer. En ons het te keuse of aan die een hand ek aanvaar God se liefde en gee my lewe oor aan hom in reaksie op dit wat hy vir my gedoen het. Of aan die ander kant Ek vra my reg op die Here en sê dankie maar dit is nie vir my nie. Ek stel nie belang nie. Ek is baas van my eie lewe. Ek lewe soos ek wil. En as ek in die hel beland dan maak dit ook nou maar nie saak nie. Jy weet ons sê spuit kom te laat. As 'n mens na die tyd aan die ander kant op die plek beland het waar jy nie graag wil wil wees nie, dan help dit niks meer om skielik by Rome te wees en jammer te wees en naby vir te wees en vir die Here om genade te pleit nie. Genade tyd is dan verby. Ganader tyd is nou. Ons het nou nog die kans om met die Here reg te maak, maar eendag kan dit te laat wees. Wat is die implikasies van ons oorgawer? Petrus skryf: "Julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Hy was volmaak. Julle is losgekoop. Losgekoop waarvan? Van Satan en die mag en die houvas wat op my lewe gehad het. Uit my losgekoop van die sonde, van negativiteit, van die hel, van die ewige dood. Die prys wat vir jou lewe betaal is, broer en suster, is baie baie duur. Die lewe van die seun van God. Besef jy dit? Waardeer jy dit? En dan weet ons as ons losgekoop is, dan is ek nie meer my eie baas nie. Ek kan nie meer maak soos ek wil nie. Ek behoort aan God. As jy losgekoop is, dan behoort jy aan God. Volgens skryf hy in Efesiërs deur die bloed van sy seun is ons verlos. En ons oortredinge vergewe kragtens die reuke genade van God. God het jou verlos uit jou vrygemaak. God vergewe jou jou sonde maak nie saak wat dit is, hoe sleg dit was, hoe lelik dit was, hoe baie dit was nie. Hy vergewe jou want Jesus het die prys betaal. Ons is gewas met die bloed van die lam. Skoon gewas van alle sonde. En God sê ek gaan dit nooit weer teen jou hou nie. Ek het dit afgeskryf, dit is betaal. Ek het vergeet daarvan. Want Jesus het in jou plek die straf wat jou toe gekom het getra. En dan hierdie implikasie vir ons, maar almal wat hom aangeneem het Dis vat aan hom glo dit hy reg gegee om kinders van God te word. Jy is 'n kind van God as jy jou lewe aan hom oorgegee het. Wat beteken dit? As ek 'n verhouding met God aangegaan het, dan is ek nou kind van God. Ek is deel van God se familie. Ek het toegang tot God. Ek kan enige tyd dag of nag tot hom bid en sê Here, Hemelse Vader, Dit is my behoeftes, dit is my begeertes, dit is my dinge waaroor ek beangstig is, waaroor ek bekommerd is. Dis die dinge wat my kwel. Ek het alles met God deel. Sonder om skaam te wees, sonder om bang te wees. Ek het die voorreg om God as Vader aan te spreek. Soos wat Jesus my in die Ons Vader gebed geleer het. Ek het die voorreg om met enige probleem na God te gaan. Ek het dit reeds vir u genoem. Want hy is my hemelse pa. Hy sorg vir my. En as ek sê my pa is en Jesus is hy eerste gebore seun, wat sê dit vir my? Jesus is my Ou Boed. Tel gedink daaraan. Jesus is jou Ou Boed. En hy tree by God vir jou in. Ek is nie meer alleen nie. Ek het ander boeties en sissies wat ook deel is van God se familie en dis hele wat hier sit en mense daar buite wat dieselfde God aanbid as ons. God hier aan ons die Heilige Gees as 'n gawe as ons tot bekering gekom het. In Handelinge 2 vers 38 spesifies wat dit sê, "Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus." God sal julle sonde vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Soos jy jou lewe aan God oorgegee het, dan ontvang jy ook die gawe van die Heilige Gees. Dis hy wat jou hart oopmaak om te besef ek het vir God nodig. Dis hy wat jou laat besef ek is sondig, ek is skuldig, ek het God nodig. Dis hy wat jou verander en jou nuut maak. Dat hy wat in jou werk om jou met krag te vul vir die toekoms, dat jy al die uitdagings in die lewe kan hanteer. Jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom, met Jesus gesê. Maar dan word jy het die krag van God binne in jou om 'n verskil te maak in die wêreld. Wat is die implikasies verder? Die Heilige Gees verander ons. Hoande weg begin my eienskappe aanigster lyk. Like, ek is nie meer so iemering en knorrig en bevoeter as in die verlede nie. As die Heilige Gees aan die werk is. Hy bring die vrug van die Gees en dit is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedertigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Daai eenskappe gaan gaandeweg deel word van jou lewe en hoe nader jy aan die Here lewe, hoe meer jy in afhanklikheid van hom lewe, hoe meer gaan daai eenskappe sigbaar word in jou lewe. So as ons na mekaar kyk en ons sien nie daai eenskappe in iemand wat langs my sit nie, dan betek dit ek weet jou verhouding met die Here is nog nie 100% reg nie. Ons ontvang die gawe van die ewige lewe. Geen geld in die wêreld kan dit koop nie. Geen opoffering kan dit joune maak nie. Niks wat jy doen kan dit joune maak nie. Maar God gee dit vir jou uit genade omdat Jesus die prys betaal het. Johannes 3:15, 3:16, 3:36 sê almal sodat elkeen wat in hom glo die ewige lewe kan hê. Jy het die ewige lewe ontvang daardie dag toe jy vir Jesus as verlosser aangeneem het. So ons hoef nie in twyfel en spanning te lewe gaan ek eendag daar kry is ek op pad hemel toe of nou ek weet nie. Jy as kind van God is op pad hemel toe met 'n vaste afspraak en 'n vaste bestemming met God. Wie in seën glo het die lewe Die so, belinings van geloof is 'n belangrike roete merker op ons geloofspad. Dit is iets wat ons doen om ons te help om daardie baie spesiale oomblik wat ons vir God aangeneem het as ons God in hemelse Vader, waar ons vir Jesus Christus as verlosser aangeneem het om dit te help onthou en te vier. So dit is 'n roete merker. Nou vir die jong mense wat verгодняs 'n belydenis van geloof gaan af lê. Belydenis van geloof is ook my reaksie op my doop. Die doop is 'n teken daarvan dat God jou gekies het voordat jy kon praat, voordat jy self besluite kon neem, voordat ons kon verstaan. God het met die doop jou as sy eiendom gemerk. En al kan ons nie die water op ons koppe later sien nie, sien God dit. Dis sy merk teken jy is my eiendom nou en vir ewigheid. God het beloof dat hy die res van jou lewe met jou sal wees. Dat hy jou sal lief hê. Dat hy vir jou sal sorg. Dat hy jou sal vergewe van sonde as jy dit bely se so om belydenis van geloof af te lê, 'n geleentheid vir ons om tussen ander gelowiges wat vir ons omgee te kan antwoord op ons doop. Dit is om vir getuienis te sê: Here God, ek het vir u gekies as my God en ons is nie skaam daaroor nie. Dis 'n voorreg. Dit so met wanneer ons belydenis van geloof aflê dan sê ons daarmee ons aanvaar God se liefde, ons aanvaar sy seënings, ons aanvaar sy genade, ons maak dit alles onsse. Ek is oud genoeg om self daaroor te besluit en ek kies om die Here te dien. So ons kies om God se liefde en sorg te aanvaar. Ons kies om ons lewe so te lewe Maar die weet ek dat God by my is. Ek gaan nie en ek wil nie dinge gaan doen waarmee ek God gaan onstel en hartseer maak nie. Waar ek God voor die wêreld in 'n verkeerde lig gaan stel nie. Ek kies om God se lyding in my lewe te volg. Ek kies om myself beskikbaar te stel dat God my kan gepreek. Dit is wat jy hulle sê met belydenis van geloof. En nou moet jy weet jy's in 'n baie bevoorregte posisie. Petrus sê julle is 'n uitverkore volk. 'n koninklike priesterdominasie wat vir God afgesonder is. Die eiendomsvolk van God. Kan jy sien uitverkore volk? God het jou spesiaal uitgekis uit die wêreld. 'n Koninklike priesterdom. Jy lê is priesters van die koning en 'n priester se taak is om vir mense in te tree by God en offers te bring namens mense. 'n Nasie wat op sy gesit is vir God. God se eiendomsvolk want jy is gekoop met die bloed in die lewe van sy seun Jesus Christus. Maar hoekom het God dit alles gedoen? Want hy wil jou gebruik. My taak en verantwoordelikheid in dit moet ons baie mooi besef. As ons belydenis van geloof aflê, of soos u wat dit al reus lank al gelede gedoen het, Jesus het sy disippels geroep. En sommer dadelik vir hulle gesê, ek wil vir jou gebruik. Ek roep jou met 'n spesifieke doel en opdrag en taak. Kom agter my aan. Ek sal julle fases van mense maak. Dis 'n geweldige voordeel, maar 'n nog groter verantwoordelikheid. Dink daaraan, God vertrou vir jou met die ewige bestemming van ander mense. Dis jou verantwoordelikheid om hulle by God uit te bring. Sondag jy is, jy stilblys al hulle in die hel beland, 'n dood Wat ERP is as die nasionale strafkampe? Ek wil vir julle sê vanoggend en ek is nou baie baie ernstig as ek hier by kom. As jy besef iemand is op pad na 'n gewisse dood, sal jy toelaat dat hy of sy sterf? Of gaan jy moeite doen om hulle te probeer red? Dan sê ek, ag nee, wat raam maar. Jy kan my hart toe gaan ek's nie gepla oor jou nie. Ofs jy sê soos Jesus vir my gesterf het, het hy vir jou gesterf. Ek kan nie toelaat dat jy hel toe gaan nie. Asseblief luister maak jou ore oop. Ek praat met jou, ek smeek jou. Ek bid vir jou. Dis wat ons moet doen. Maar baie van ons dink, ja, ek gaan 'n verskil maak en dan doen ons dit nie. Die tragiek is dat alhoewel baie Christene dink ons het 'n goeie gesindheid, ek wil 'n verskil maak in die wêreld. Ek wil 'n getuie vir die Here wees. Doen ons dit nie. Se stiep stap. En rondom my gaan mense dood. Jou pa, jou ma, boetie, jou sussie, jou ouma, tannie, neefie, die niggie, 'n vriend en vriendin. Die betende wat in die kombuis gewerk het, die tuinjong. Mense wat saam met jou werk nog een jaar toe nog een jaar toe nog een jaar toe. En ons veel ons af daarvan want ons is nie geplan nie. Dis hulle lewe. Dis net hoe ons is. Ons is onverskillig. Ons sal toesien dat mense in die hel beland omdat ons nie bereid is om uit ons gemaksona te klim en met hulle oor Jesus te gesels nie. In daardieer is ons aan dadig aan hulle woord aan hulle dood. En God sê vir ons: As ek aan die goddelose sê jy sal sekerlik sterwe, en jy, en ek praat ek met u, waarsku hom nie, as spreek nie om die goddelose vir sy goddelose weg te waarsku om hom in die lewe te hou nie, dan sal hy die goddelose deur sy ongeregtigheid sterwe. Maar sy bloed sal ek wat God is van jou hande eis. Want jy eendag voor God staan as iemand wat skuldig is. Sy bloed sal van jou hande geëis word omdat jy verdomste bang was of te skaam was om te praat toe jy gesien het iemand se lewe is verkeerd. Iemand is op pad na jou. Ek wil vir u sê moenie dat die klag van liefdeloosheid ooit in jou ingeprent word nie. Ons sit hierdie boe, diens begin met die aanhaling uit die 10 gebooye jy moet jou naaste lief hê soos jouself. As die Here hier is, kom ek stil bly nie. As ek sien iemand se lewe stuur af op 'n gewyse ramp, iemand is verseker op pad heel toe en ek doen niks daaraan om met die persoon te gesels nie, is ek skuldig aan die liefde deloesheid Hoeveel mense wat jy geken het het aldeer jou te doen of die feit dat jy niks gedoen het om te praat in die helbeland Hoeveel mense gaan daar nog vir ewigheid ja tu kan nog met jy nie bereid is om te begin praat met mense oor die Here en wat Jesus vir ons kom doen het nie Omdat jy nie bereid is om jy wat die geheim van verlossing ken, wat die gawe van die ewige lewe ontvang het, is nie bereid om dit met ander te deel nie. Deur susters, wanneer gaan jy wakker skrik? God het jou gered en het jou aangestel om 'n verskil te maak. Wat sê Petrus? God wil my gepreek. Julle is die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. God het vir jou krag gegee om 'n verskil te maak in 'n hooplose wêreld. Jy's 'n ligbaken, 'n roetewyser na God, na Jesus Christus. God vertrou jou met die ewige bestemming van ander mense. En ek sê dit ook vir ons katkesante wat vanoggend belydenis van geloof aflê. Jy is 'n getuie vir die Here. Ek gebruik die kans en die geleentheid wat die Here jou gee om die boodskap van verlossing met ander te deel. Dis 'n voorreg. Kom ons begin. IEMas 'n vader wat 'n heerlike en wonderlike voorreg om voor die wêreld voor medegelowiges het i wel lydeninges van geloof te kan aflê. Wat jy kan sê ek het vir Jesus Christus as my persoonlike verlosser en sanning gemaak en gekies. Dankie Here dat ons elkeen 'n vaste bestemming het. Dat ons weet waarheen ons op pad met ons lewe. Dankie dat u ons vertrou met die ewige bestemming van ander mense ook. Mag ons u vertroue waardig wees. Weerdat ons nie gaan skaam wees om verder ook vir mense te vertel dat Jesus Christus is my verlosser en my salig maak ek nie. Here maak van elkeen van ons 'n spontane getuie. Ons bid vir die werksaamhede van hierdie gemeente. Dat mense van heinde en verre sal begin aanstroom omdat hulle besef hulle het U nodig. Omdat U die woord van die waarheid hier verkondig word. Omdat U ons lei en vul met U krag deur U Heilige Gees. Here seën die werksaamhede van hierdie gemeente. Ek wil in besonder vir oggend bid vir die evangelisasie by eenkoms wat komende Saterdag gaan plaasvind. Dat mense daar vir Jesus as verlosser sal leer ken. Maar dat ons ook in hierdie week soveel as moontlik mense sal uitnooi om daardie gemeente by te woon. Dankie vir iemand wat daar buitekant val. Ons ervaar dit as 'n seëning in teken van u genade oor ons lewe. Ons trou lidmate aan u op wat siek is, bemesse wat herstel van operasies, mense wat in die hospitale is, dat u in die genade u hand oor elkeen sal hou dat hulle voortdurend bewus sal wees van u nabyheid, van u teenwoordigheid. Ons sê dankie vir besoekers wat vanoggend met ons was dat asse lyste gaan julle gesel op die pad en hulle seën op die lewenspad vorentoe. In besonder dra ons ons drie belydenislidmate wat ver oggend belydenis van geloof afgelê het aan u op dat op u lewenspad julle redelik sal seën in die oorvloed van u genade. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Ontvang die seën van die Here. Mag nou die liefde van God ons hemelse Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van julle wees en bly. Ook met die vir wie ons liefhet en met die vir wie ons bid. Amen.